almal, jonger klong hier, hier van Strysbaai se strand af. Vroeg in die oggend, terwyl die son nog opkom, ek dink ek vat 'n lekker stappie en wys hulle hoekom die son in Strysbaai op, want ons het in die Weskus bly, kan nie sien hoekom die son op oor die see nie. Ons kan wel net sien hoe die son op die see sak. So ons gaan vandag bietjie onsself geniet hier in Strysbaai. En in Kapagallas. Van die plekke wat mens kan besoek hier in Kapagallas area, Strysbaai area, is definitief die mees suidelikste punt in Afrika. Die verste punt van Afrika. Daar is die see. Ons is op die verste punt van Afrika. So, en dis ook waar die twee see oseane by mekaar kom, Indies en die Atlantiese Oseaan by mekaar kom. So daar in die agtergrond is die lighthouse, ons gaan later 'n bietjie soen toe. So hier is ook 'n kaart van Afrika. Ek gaan nou van die noorde toe kaart. Wes. Oos. Reguit af. Tot by die suidpunt van Afrika. En as jy daar reguit af kyk, onder is die verste punt. Ek staan nou hier langs een van die ou ligtorings hier in Kapagallas wat op die see uitkyk en vir al die skepe die gevaarlike rotse aandui. So ons is nou hier op die hawe in Strysbaai. Ons kyk na Perry die stringhaai. Baie groot en hy eet. So sterf die stingray, want hy eet pultjies. Uit die boks. Nie die see uit, uit die boks. Perry die stingray. Dis 'n plek op die hawe wat Romeise soek op wat hulle self die best op die dorp noem. So natuurlik moes ek het definitief gaan uitprobeer het. So kom 'n lekker dag ook tot 'n einde. So ons gaan nou maar nou 'n lekker vleisiekie op die kool sit daar. Want soos julle weet, ek is altyd honger. So, ek hoop julle geniet die video en sien julle nie volgende keer nie.